Elke matrieks, vandag as ek terug, ons merk oefening 6, vraagie 1, ek het nou net weer die kaart ingetrek, soos wat ons hom gehad in die voorbeeld, ek het sommer die streepies ingelos, wat ek daarop ingetrek het in die voorbeeld. Vraagie 1 vra hulle, wat is die skaal van hierdie kaart, en jy bereken dit presies dieselfde soos in oefening 5, jy sal hierso moet gaan meet, wat sal die lengte van daai swart lyntjie wees, en dan stel jy dit gelyk met ander woorde aan 200 meter, en dan sal jy die eenhede dieselfde kry, en dit dan vereenvoudig, en dit lyk so. Goed, en dit is hoe die skaal dan gaan lyk, dit is 1 tot 25.000, moes eers albei millimeter gemaak het, om met 8 te kon deel, aan albei kante. Goed, by nommer 2 vra hulle vir jou, sal jy sê, is hierdie 'n groot of 'n klein skaal kaart, en gee 'n rede vir jou antwoord. Nou, 'n groot en 'n klein skaal kaart, die verskille daar's 'n paar verskille tussen die twee. 'n groot skaal kaart het baie meer besonderhede in. Met ander woorde, jy kan ook sien waar is hospitale geallokeer ensovoorts. Waar 'n klein skaal kaart is, beteken dat is baie meer uitgezoom, okay? So jy kan eintlik as jy nou soos op Google Maps is, en jy zoom al hoe meer in, dan kan jy sien hoe meer detailed dit raak. Ons sal dalk kyk of ek dit kan doen vir julle. Maar, jy kan ook kyk na hierdie getalle van jou skaal van jou kaart. Goed? En omrede hierdie getalle is 'n breekdeel 'n bietjie groter is, met ander woorde, want hierdie breekdeel is dan 1 op 25.000. Goed? Wat as hierdie soos, met ander woorde, elkeen van die voorwerpe hierop is 'n 25.000ste van wat dit in werklikheid is. Goed? Maar waar dit met 'n klein skaal kaart hierso soos 10 miljoen sal uitwerk. Okay? So 'n 1 uit 10 miljoenste is of 'n 10 miljoenste van die grootte is 'n baie kleiner weergawe van die werklike. Goed, so met ander woorde, die lyk baie asof dit 'n groot getal is, maar dit word gesien as 'n groot skaal kaart. Met ander woorde, alles hierop is so bietjie groter, en die breekdeel is groter as wat dit sou gewees het as dit soos in die miljoene was, byvoorbeeld. Maar jou antwoord sal dan soos volg wees. Goed, is 'n groot skaal kaart, al die voorwerpe is 1 op 25.000 of 'n 25.000ste van hul werklike grootte. Goed, by nommer 3, wat is die wyte van die CW Malan draaikom? En die wyte is dan in hierdie rigting so as jy van so sou gemeet het, kry ek 15 millimeter. Maar hulle wil dit in centimeter hê, so sal wees 1.5 centimeter. Goed, en nou by 3.2 wil hulle weet, in werklikheid op die grond, in meter, hoe breed is dit? Het is ironies dat hulle sê op die grond, maar dit is in die hawe, in water, maar toe maar, jou sommetjie sal dan so lyk. Goed, so die hawe is 375 meter wyd. Goed, 4.1 sê hulle, daar's verskillende skepe wat by die hawe aankom, maar met behulp van die skaal wat ons bereken het, moet ons sê by 4.1, wat is die maksimum moontlike wyte wat 'n skip kan wees om die hawe te gebruik. Nou, ek sou sê, jy moet die smalste area van die hele hawe, van hierso, oral hierso,
die smalste area, en ek sal sê die smalste area is dan daarso by daai brug wat daarso gebeur. So, die daar vat dit reg, sjap. Die smalste area sal ek gaan meet en dan die berekening met dit doen. Goed, ek het nou gegaan met 5 mm, ek weet nie of my liniaal bietjie uit is nie. Dit wil amper so dalk bietjie meer as 5, ek weet nie, maar ek gaan nou op 5 mm. Weereens, hulle het 'n grasie gewoonlik van 1 hoër en 1 laer. As dit so dalk tussen 1 millimeter of iets van die aard is. So ek gaan werk met 5 mm en ek gaan hom maal met my skaal van 250. Nie 250 nie, ekskuus, 25.000. Goed. Dit gee dan vir my 125.000 millimeter. Goed, so ek het dan nou na die tyd gaan deel met 1000 om met meter toe te vat. Ek dink nie hulle wil vir die skepe sê hoeveel millimeter hulle moet wees nie. So ek het dit net meter toe gevat. So 125 meter is die wydste wat 'n skip kan wees, want dit is die nouste area wat hy moet kan deurgaan. Maar obviously moet hy nie presies so groot wees nie, hy moet seker 'n bietjie kleiner as dit wees. Omrede, anders gaan hy regtig die kante skuur. En partykeer is daar nog tyres en goeders wat hang aan die kante van die hawemons en sulke goeders. Maar ons gaan nou nie te tegnies raak nie. Goed, by 4.2 sê hulle dan nou, gebruik jou antwoord in 4.1 om die maksimum toegelate lengte van die skip te bepaal. Goed, nou, hierso raak het bietjie meer tegnies en ek voel dis of bietjie nie in die lyn van wat hulle dalk hoe hulle dit sou vra nie. Maar die lengte van die skip kan nie groter wees as hierdie breedte van die draaikom hierso nie. Met ander woorde, want skepe moet hier kan omdraai. Of, wel, omdraai en uitvaar. So as die skip mos nou langer as dit is, dan gaan hulle nie hier kan omdraai nie. Om weer uit te gaan nie. So ek neem aan om bietjie logistieke goeders uit te sort daar. Soos ek sê, dit is 'n bietjie van 'n tegniese vraagie, maar die skip kan nie langer wees as daai lengte van 375 wat ons daar uitgewerk het nie. So dis hoe jou antwoord dan nou daar sal lyk. Weereens, daar is nie vir my so lekker vraagie nie. En hulle sê verwys na 4.1, maar daar's nie 'n manier wat jy 4.1 kan gebruik. Daar's nie 'n spesifieke ratio wat sê, okay, skip is 3 keer so lank as wat hy breed is, dat jy nou die vorige antwoord moet gebruik nie. Ek dink hulle het eintlik bedoel dalk 3.1 en nie verwys na 4.1 nie. Goed, by nommer 5 moet jy aanwysings gee. En as jy baie mooi kyk, dan gaan jy uiteindelik Marine en Moorstraat kry, net daar waar die blou kolletjie is wat ek nou gemaak het. En jy moet nou van daar af kom tot by die Prinses Elizabeth droogdok, wat hierdie straatjie hierso is, of wat daar is, wat ek hierso nou met blou gemerk het, om vir jou te wys. So jy moet 'n aanwysings gee van daai kolletjie tot by hierdie kruisie aan hierdie kant. Weereens, die aanwysingsding is nie so 'n populêre tipe ding om te vra nie. Ek sê nie, hulle gaan dit nooit vra nie, maar daar's soveel moontlike antwoorde. Maar ek gaan vir jou die weergawe gee wat nou maar hier meestal korrek is. Goed, dit is nog ons 'n lywige verduidelikingkie, maar as jy sou saamvolg, sal jy draai links by Moorstraat af, draai dan die 3de straat links in Fritz Patrick straat, draai dan regs in Vleetstraat, en dan wat dan loop na 'n Settlersweg toe, dit word dan Settlersweg. Kyk, dan draai jy links by die hawegebied in Dr. Zaanstraat, en dan draai jy die 2de straat links, en dit lei jou tot by die droogdok aan jou linkerkant, aan jou regterkant. Goed, by nommer 6.1 wil hulle hê ons moet die koördinaat gee van Nordenstraat,
Nou Noordenstraat is hier, waar ek nou so rooi gehighlight het. En dit is net so 'n bietjie makliker as jy die lyntjies vir jou getrek het, wat dan vir my 'n beter aanduiding gee hierso, dat die koördinaat sal wees basies waar daai twee lyne sny. En hierso is dit dan met ander woorde, daai is my eerste koördinaat en daai is my tweede ene. Dis dan hoe daai koördinate sal lyk. Okay, vir die volgende ene by 6.2 het ek letterlik 'n dag lank gesoek. So erg dat ek toe naderhand Google Maps gaan oopmaak het om te probeer uitfigure waar is dit, want my oë kon nie meer verder kyk hier op hierdie map nie. Waar Merriman weg is, nee, dit is hierdie straatjie so tussen Smitstraat en Haaistraat. Maar die kaart is te klein gewees om die naam in te laat. Okay? So, as so iets in 'n vraestel gebeur, en daai plek is nie daar nie, dan sê jy die plek is nie op die kaart nie. Wat ek nou op die ou einde gaan doen, is ek gaan nou vir julle skryf hoe ons dit sou skryf, want daar's nie 'n manier wat jy daai naam hier iewers op die kaart sou kry nie. Sonder in die eksamen sal jy nie jou foon by jou hê om Google Maps te kan gaan soek nie. En dis nie veronderstel om so te wees nie, maar daarom eindeksamens is deur 'n klomp mense gemodereer en sulke foutjies gaan nie deur nie. Goed, ek sal dit net so skryf. Soos ek sê, in die vraestel behoort daar nie so iets te wees nie. Maar hulle kan nie vir jou vra om iets te soek wat nie daar is nie. Goed, Oos-London poskantoor was daarom nie te moeilik nie. Dis hier waar die koevertjie is. Daar by die koevertjie en daar staan langsom Oos-London. So dis die Oos-London poskantoor. Okay, goed. Ek het nou hierso vir jou aanduiding gemaak. Om te sê van daar af na hierdie kant om die aflesing te maak hierso en om die aflesing daar te maak. Goed. Nou as jy kyk tussen daai strepe en daai strepe is daar 30 sekondes verskil. So meer regs jy gaan, hoe groter word dit, maar die interval is in 30 sekondes. So ek het nou hierdie gevat is ongeveer halfpad. Ek gaan nou nie te spesifiek wees nie. So dit gaan nou 27 grade wees, 54 minute en 15 sekondes oos. Okay? So want omrede dit halfpad tussen daai ene en daai enetjie was. Want die volle ene was 30, so dan gaan die halfpad van die een streepie na die volgende streepie nog 15 sekondes by wees. Goed, dit is bietjie meer kompleks hierbo, want die lyntjie beteken gaan eintlik meer word meer positief hoe affer jy gaan. So as jy moet terugtel, dan sal dit vir jou dan moet jy eintlik nog gaan aftrek. As jy boontoe sou skuif. Want hierdie meting hierso, volgens die skaal wat gebruik is hier, sou hierdie dan nou gewees het. Goed, so hierdie streepie, as jy 'n volle 30 sekondes af sou gaan trek het, dan sou jy nou van hierdie minuut, want sien, daar is nie sekondes om af te trek nie. Met ander woorde, hierdie volle minuut, voordat die streepie voor daai streepie was dan 0 minute en 30 sekondes. Toe het ons 30 sekondes bygetel, toe word dit 0 sekondes, maar 1 minuut, want 30 plus 30 is dan nou 'n volle minuut. Goed, so jy kan of dit gedoen het in 'n volle blokkie gaan aftrek het en daai in gekry het en dan gegaan het na die blou streepie toe soos wat ek hier onder gedoen het, of jy kon net gegaan het en gesê het, okay, right, wat is 1 minuut minus 30 sekondes, dit gaan wees, nie 30 nie, as ek vra om verskoning, jy sal dan nou hierso net 15 teruggaan, wat is ook omtrent halfpad deur die blokkie. So, wat sou daai 1 minuut minus die 15 sekondes wees, en dit sal dan 45 sekondes gewees het. Of as jy van hierdie kant af gegaan het, sou jy gesê 30 sekondes, plus nog 15 sekondes. Hoe ook al jy dit sou doen, dit is bietjie meer kompleks. Ek gaan gou vir jou skryf hoe die antwoord gestruktureer moet wees. Dis hoe dit dan nou sal lyk. Omrede ons besig is om terug te beweeg, sou jy 15 moes afgetrek het van die volle 60 sekondes van 'n hele minuut. Dis soos daai leensommetjies as toe ons tussen verskillende tye gewerk het, hoeveel tyd het verbygegaan, sulke goetertjies. So jy moet basies
van daai volle minuut, wat 60 sekondes is, 15 gaan aftrek. So dis hoekom daai minuut dan nie meer daar is nie, en dit is dan 45 sekondes. So dit is hoe daai koördinaat daar lyk, en die enetjie hieronder gaan dan 27 grade 54 minute en 15 sekondes oos wees. Goed, die koördinaat van die Londen Hospitaal, wel die Londen Hospitaal is dan nou hierso. Met ander woorde, hy val ook op dieselfde lyntjie as wat ons daarso in blou gemaak het, maar hy gaan af met hierdie lyn hierso vir daai koördinaat daar. So hy sal dan so lyk. Dit gaan dan nou so lyk, die boonste koördinaat is dieselfde as wat dit by 6.3 was, omdat dit op dieselfde blou lyntjie gaan tot by daar, en die nuwe koördinaat hierso loop af op hierdie rooi lyntjie, wat ons dan by daai koördinaat bring, wat ons net so afgeskryf het. Goed, dan bring dit ons by die laaste enetjie, die Oos-London polisiestasie, en ek het baie hard gesoek na hom ook. Die Oos-London polisiestasie is daai klein blou kolletjie daar. Ek moet sê, gewoonlik het kaarte soos 'n indeks of 'n sleutel, wat hulle vir jou wys, hoe dui hulle hospitale aan, hoe dui hulle spesifieke organisasies aan. So gewoonlik het hulle dit, so met ander woorde, jy moet nie jou kop breek daaroor nie, hulle behoort dit vir jou aan te dui. As dit nie iets is wat spesifiek is, soos hierso het ons die hospitaal was 'n rooi blokkie nie, dit was eintlik 'n given. Goed, so ek gaan weer gaan op die ongeveerde lyn hierso van die blou, en dit ek vat hom hier in die middel van hierdie twee blokkies. Al hierdie koördinate wat ons nou uitgewerk het, wat nie presies op twee lyne val, wat kruis nie, of iets van die aard, is 'n geskatte waarde van 'n koördinaat. So hulle behoort vir mens 'n sekere grasie te gee in terme van dit. Ok, goed, so weer eens, dit sal ongeveer halfte blokkie gaan dan 15 sekondes wees wat bykom by die 1 minuut daar. Goed, dis hoe dit dan lyk, en dan sal jy hierso ook hierdie selfde koördinaat as die blou enetjie hierso gebruik. Goed, en dit was dan nou die koördinate van die punt op die kaart. By nommer 7 wil hulle hê, jy moet gaan van hierdie inligtingspunt in die CBD of die SBG, dit is die sentrale besigheidsgebied. So jy moet nou gaan van hierdie inligtingsblokkie hierso, wat ek nou in groen merk, en jy moet gaan tot by die Lokstraat Mark. Nou hierso is Lokstraat, en obviously gaan die Lokstraat Mark in Lokstraat wees. Goed, en dis hoe jou verduideliking dan daar lyk. Goed, by 8.1 sê hulle, jy begin by die Universiteit van Walter Sisulu, die Buffalo City Campus in Cambridge Straat. Nou, dit is hierso waar ek die blou kruisie gemaak het. Ek voel, dis nie regverdig vir hulle om 'n verwysing te maak en nie 'n teken op die kaart te hê waar dit dan nou moet wees nie. So, weer eens as julle kaarte sal kry in die vraestel, sal dit duidelike aanduiding gee van die punte waarvan hulle praat. So, nou dat ons weet waar is dit, nou sê hulle vir jou, as jy 130 meter sou ry in hierdie straat, in watter straat sal jy wees? Goed, nou hoe ek hierdie doen is, ek neem hierdie meting wat hulle hier vir my gee, want hulle wil hê om ongeveer, hulle wil nie hê jy moet 'n som by elkeen gaan doen nie. Met ander woorde, ek vat die meting wat ek hier gemaak het, ek dink dit was 8 mm gewees. So elke 8 mm in die straat verteenwoordig 200 meter. So halfte van dit is omtrent 4 of 5 mm sal dan 130 meter wees. So as ek dan nou links draai, van die universiteit af links draai en ek ry hierdie kant toe, ek weet my kaart hierso op die prentjie wat ek nou het is bietjie kleiner as die een in die handboek. Maar as jy in die handboek gaan meet van daar af tot omtrent daar en jy sou links draai, dan sou jy in hierdie Buxton straat wees. As jy omtrent 5 mm aangaan op die kaart, is dit omtrent 130 plus minus meter. Wat is die straat? Daai sal te ver wees, daai Gladstone, en dan gaan jy elk of nie links kan draai nie. So ek gaan met Buxton straat. Dis die straat waarin jy sal wees.
Goed, nou sê hulle as jy van die universiteit af sou ry en jy ry nie net 130 meter nie, maar ongeveer 330 meter en jy draai regs in watter straat is jy en ek gaan met terminus, ek weet nie hoe sou dit uitspreek nie, maar ek gaan met daai straat gaan. Ek het daar so ongeveer 12 millimeter gemeet, omdat 'n volle 8200 sal wees, en dan het ek nog halfte van dit bygesit, dus vir my 300 gee, ek kan so 12-13 millimeter gemeet het van die beginpunt af. Goed, by 8.3 sê hulle, jy ry weer 330, met ander woorde, van waar jy laaste was, ry jy weer verder 330, en as jy dan gaan, is jy ongeveer hierso in Commissionerstraat. So ek het van daar af net verder toe nou 330, want anders sou ek net weer op dieselfde plek geëindig het, wat nie sin maak nie. En by die laaste een dan sê hulle, ry ongeveer 250 meter, wat gaan dan aan die regterkant van die straat wees, en ek sien hierdie S daar, dit sal 'n skool wees. Goed, by nommer 9 vra hulle, hoe word spoorlyne aangedui? Dit is hierdie streepies wat so wit en swart streepies is, wat so deur die stad beweeg. In die tweede deeltjie van die vraag vra hulle, hoekom is daar so baie treine of spoorlyne hierso? En my beste antwoord is, omrede dit naby die hawe is, en baie van die goeder wat ingevoer word, kom dit by die hawe, en dan word dit hierso op treine gelaai om in die res van die land in af te lewer. Goed, so ek te sê, omrede dit naby die hawe is, en produkte van en na die hawe word soms met treine vervoer. Goed, ons is uiteindelik by die einde van oefening 6, met die effens onduidelike padkaart, wat goeders missing het, maar ons het toch iets geleer hieruit. Goed, dis die einde.